Galasiërs 6 vers 14 sê, maar wat my betref mag ek nooit roem nie, behalwe in die kruis van ons Here Jesus Christus, deur wie die wêreld vir my gekruisig is en ek vir die wêreld. Die kruis is die sentrale tema van die Bybel. Sonder die kruis sou ons geen hoop, geen vergifnis of geen toegang tot God gehad het nie. Maar die wonder en die skoonheid van die kruis lê daarin dat dit 'n oop uitnodiging is aan elkeen wat wil. Jesus het aan daardie kruis gesterf as die volmaakte offer vir ons sondes. Hy het ons skuld en ons vuil klere op hom geneem, sodat ons die nuwe lewe en die genade kon ontvang wat net God kan gee. Al wat hy van ons vra, is om hierdie geskenk te aanvaar, om sy liefde te ontvang en hom as verlosser en Here aan te neem. Wanneer ons Jesus aan die voet van die kruis ontmoet, word ons sondes afgewas en word ons name in die boek van die lewe van die Lam opgeteken. Daar is geen groter boodskap, geen kragtiger simbool of geen dieper waarheid in die lewe van 'n gelowige as die kruis van Golgotha nie. God het jou so oneindig lief gehad dat hy sy enigste seun gestuur het om jou plek in te neem en die prys te betaal wat jy nooit self kon betaal nie. Jy is nie 'n toevallige skepping nie. Jy is deur God gevorm en kosbaar in sy oë. Moenie leef asof jy minderwaardig of waardeloos is nie. Leef met die identiteit wat Christus vir jou gekoop het. Maak vandag jou beste dag. Gee jou beste in alles wat jy sê en doen. Leef met geloof en selfvertroue, nie omdat jy volmaak is nie, maar omdat die Lam van God, hy wat die sonde van die wêreld weggeneem het, elke oomblik aan jou sy is. Moenie jou oë op die negativiteit van die wêreld hou nie. Hou jou oë op die kruis. Daar vind jy hoop, krag, vergifnis en ware vryheid. Hemelse Vader, baie dankie vir die kruis. Dankie Jesus dat U bereid was om my plek in te neem en deur U kruisdood vir my redding te bring. Ek weet dat my vryheid nie iets is wat ek verdien of self kon verkry nie. Dit is alles 'n geskenk van U genade. Help my om elke dag vanuit die krag van die kruis te leef en U liefde aan ander te wys. In Jesus naam. Amen.